Subtropico het in April 2021 sy waarde toevoegingssentrum vir Suid-Afrikaanse vrugtebedryf opgerig. Om ons meer hiervan te vertel, gesels ek nou met Anton Vos van Subtropico af. Anton, baie welkom. Dankie Gerard. Anton, wat was die beweegrede vir Subtropico om hierdie sentrum hier naby die Pretoria varsprodukte mark op te rig? Gerard, Subtropico is 'n beleggingsmaatskappy spesifiek in die landbou as fokuspunt. So ons is baie groot in die varsprodukbedryf. Ons is 17 markagentskappe landwyd. So ons footprint in die land is groot. Maar Pretoria spesifiek het ons die behoefte gesien dat ons kwaliteit van vrugte gaan af as gevolg van swakker fasiliteite wat tans in die varsprodukbedrywe is en ons het die groot stap geneem om 'n fasiliteit op te rig wat ek reken as een van die beste rypmaakfasiliteite in Afrika op hierdie stadium. Natuurlik piesangs maak 'n baie groot deel van Subtropico se besigheid uit en ons het gaan kyk daarna nadat ons die fasiliteit opgerig het en die rypmaakprosesse aan die gang gesit het, verleng ons die raklewe vir die boer se produk 4 tot 5 dae. So die kwaliteit van die produk het 'n baie groot rol gespeel sodat ons die prosesse kan in die gang kry dat die fasiliteit waarde toevoeg, nie net tot die varsprodukte mark nie, maar so om dan vir die vrugtebedryf in geheel. Nou benewens piesangs, watse ander vrugte word daar ook in hierdie sentrum hanteer? Gerard, die sentrum is so ontwerp dat enige subtropiese vrug kan ryp gemaak word in die sentrum. Maar so ook hanteer ons appels in jou citrus en jou steenvrugte en die hele proses gaan daaroor dat ons die koue ketting vir die produsent wil behou. Jy weet, ons het produsente wat byvoorbeeld baie groot is in wortels. Hierdie ou pak sy wortels teen 2 grade en daai wortels moet reg deur die koelketting gehou word teen 2 grade. So jy kan nie dit net eenvoudig op 'n gewone markvloer neersit en die koue ketting breek nie. En dit geld eintlik vir enige vars produk wat koud gehou moet word. Ons probeer om die ware ketting te verleng sodat die kwaliteit van die produk op die verbruiker se rak of die verbruiker se tafel net van beter kwaliteit sal wees. Nou ons praat baie oor die koue ketting, maar is daar ander dienste wat deur hierdie sentrum ook gelewer word? Ons het 'n geleentheid opgesien om vennote in te trek wat ons noem inzaaier fuels. Wat gebeur is die produsent kom in, hy laai sy vrag appels of piesangs of wat ook al die geval mag wees, laai hy af by die sentrum. Hy kan sy trok vol maak met diesel en daarvan af vorentoe kan sy trok slaap op die perseel en môreoggend gaan hy terug. So ook kan ons vir hom dan nou die geleentheid skep dat sy trok nie leeg terughardloop byvoorbeeld Mosambiek toe nie. Hy kan aartappels of kool of enige basiese produk weer in sy trok laai en so ook sy vervoerkoste laer maak om terug te gaan na sy bestemming toe. Nou, sedert die voltooiing van hierdie sentrum, hoe lyk die belangstelling van die Suid-Afrikaanse produsente se kant af? Gerard, soos een van ons produsente onlangs vir my gesê het, die landbou of die varsprodukbedryf gaan altyd daar wees. Ons moet onsself positioneer waar gaan ons in die ketting wees. En as die munisipale markte wat onder politieke bestuur is, nie daai funksie meer kan vervul nie, moet ons wat 'n groot rolspeler is in die varsprodukbedryf, moet ons ander geleenthede raak sien om nog steeds in die ketting te kan voordeel bring vir die verbruiker.